My naam is Henriette Du Plessis en ek is 'n wijkraadslid in die Gamagara Munisipaliteit. Soos Katoe my wyk is hierdie wyk die wyk van die burgemeester. Hy is die wijkraadslid van wyk 8 wat Siyathemba insluit en sowel as die industriële gebied. Hierdie gebied is verlate. Hy besoek nie die gebied nie. Hier's gedurig kragonderbrekings, hier is waterprobleme en die pad se toestande is in 'n verskriklike kondisie. Die mense hier het ons al genader oor die oordragstasie. Ons het 'n vergadering gereël met die industriële gebied eienaar sowel as die myn om met hulle te kom praat oor oplossings om die oordragstasie moontlik te skuif. Hy het nie eers opgedaag nie. Hy het 'n verskoning gestuur van dis polities en ons volg nie protokol nie. Waar is 'n wijkraadslid so belangrik dat sy inwoners, sy mense wat in sy wijk bly, 'n afspraak moet maak nadat hy genooi is en dan vir hulle sê dis nie so belangrik nie en ons volg nie protokol nie? So julle het die keuse om hierdie jaar in die plaaslike munisipaliteit se verkiesing hulle keuse te maak vir 'n wijkraadslid wat vir julle omgee. Nou ons vra vir julle, registreer om te stem, kry hierdie mense uit wat nie vir julle omgee nie en kry 'n DA wijkraadslid dat wat met julle kan gaan en julle terugvoering kan kry op 'n herhaaldelike basis soos wat julle in munisipaliteite en wyke kry waar die DA in beheer is.